Goeienaand, dit is pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening en wat een eer is het nie weer vanavond om saam met julle hier te kan wees, hier op Kruiskyk en net die woord van die Here met julle te kan deel nie. Goed, die titel van ons boodskap vanavond is Die Vuur van God. Die Vuur van God, dit is een baie belangrike titel en een baie belangrike ding wat elke kind van God in sy leven moet kan ontvang. So ek wil graag begin om uit Matteus 3 en ek gaan vir ons van vers 11 af, gaan ek vir ons lees. Hy sê, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek. Wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie, hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Sy skop is in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak, en sy koring in die skuur saambring, maar die kaf sal hy met 'n onuitbluslike vuur verbrand. Julle, ek kom vanaand na julle, om die God na julle toe te bring, die God wat met vuur antwoord, hy is God. Onthou julle, toe Elia die Baalse profete uitgedaag het, toe was die voorwaarde, die God wat met vuur antwoord, hy is God, en hy die Baalse profete geleentheid gegee, om tot hulle gode te roep, en hulle offeraltaars te bou en alles, en die woord sê dat hulle het gedans, en hulle te keer gaan, en hulle het gebid, en hulle het alles gedoen in hulle vermoë om hulle God te kry, om die altaar met vuur aan die brand te steek. En na baie lang tyd wat hulle dit nie kon reg kry nie, hulle het self, die Bybel sê dat hulle het self oopgekerf, en dat die dat bloed by hulle uitgespuit het, hierdie Baalse profete, en hoe Elia met hulle gespot het en gesê het, skree bietjie harder. Miskien hoor julle God julle nie, en toe skreeu daai Baalse profete omtrent, ne? En toe spot hy verder met hulle, en hy sê, miskien slaap hy. Op die einde van die dag was het Elia se beurt, en weet julle wat? Elia het laat hulle die altaar papnat met water gooi, papnat, dat die water naderhand tot in die slote rondom die altaar geleed. En Elia het voor hulle gaan staan, en hy het sy hande opgehef na die hemel toe, en hy het gesê, God van Israel, wys hulle wie is God. Nou, as jy daai gedeelte in die woord lees, het daar vuur uit die hemel uit neergedaal, hy het die hele altaar verteer, sê die woord van die Here, hy het selfs die water wat in die slote geleed, het die vlamme opgelek. Ek kom vandag na jou toe, om vir jou te sê, die God wat met vuur antwoord, hy is God. Nou Johannes die Doper kom in hierdie gedeelte, terwyl hy besig is om te preek, en hy leer die mense, en hy sê, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom, hy sê, is sterker as ek, want hy sal julle doop met die Heilige Gees, en met vuur, nie net 'n gewone Heilige Gees doping wat baie mense alreeds ontvang het nie, maar daar is 'n doop op die doop wat kom, wat 'n vuurdoop is, en dit is wat ek by julle wil bring vandag. Weet julle hoe min kinders van God ken ek wat werklik met vuur gedoop is? Ek hoor baie wat in tale spreek, en ek hoor baie wat profeteer, en ek hoor baie wat gesigte het, en dit uitlê, maar ek sien bitter min manne en vroue, waar daar so 'n sterk salwing op hulle lê, dat jy kan sê, dat die vuur van die Heilige Gees is binne in hulle. So ek wil begin vandag om vir julle te lees, uit Levitikus 6 wil ek vir julle lees, oor die priester en die altaar. Nou hier staan, verder het die Here met Moses gespreek en gesê, beveel aan Aaron en sy seuns en sê, dit is die wet van die brandoffer. Die brandoffer moet op 'n vuurhert
op die altaar tot die morgen toe blij en die altaar vuur daardoor aan die brand gehou word. Die altaar vuur moet dwars deur die nacht aan die brand gehou word en die offer moet bo op die altaar wees. Amen. En die priester moet sy linnenkleed aantrek en sy linnenbroek en hy moet dit oor sy vlees aantrek. Dan moet hy die as wegneem waartoe die vuur die brandoffer op die altaar verteer het en langs die altaar uitgooi. Daarna moet hy sy kleren uittrek en ander kleren aantrek en die buitenkant die laar op een rein plek uitbring. En die vuur op die altaar moet daardeur aan die brand gehou word. Dit mag nie doodgaan nie. Dit mag nie doodgaan nie. Maar die priester moet elke morgen daar oor hout aan die brand steek en die brandoffer daar oor reg lê en die stikke vet en die dankoffers daar oor aan die brand steek. Vuur moet gedurig deur op die altaar aan die brand gehou word. Dit mag nie doodgaan nie. Julle, weet julle wat so groot goddelike waarheid is binnen in hierdie boek, wat vandag van my en jou geleer word? Is my en jou lichaam nie offer nie aan die levende God, wat die type van is op die altaar gebedien word aan die Heere God die Almachtige. Julle sien toe ons hart vir die Heere Jesus Christus gegeet. Jy sien Christus het eerste een offer aan die kruis geword zodat ek en jy gered kan word. Maar nou kom Jesus en hy sê dat ons met ons kruis opneem, een kruis wat die sondige lichaam doodmaak en dat ons lichaam moet bied as een offer en die vuur mag nie doodgaan nie. Nou, ek wil graag vir julle vat na Romeine 12 vers 1. Kom ons gaan kyk net wat staan hier in die boek van Romeine. Hy sê in Romeine 12 vers 1, sê hy, ek vermaan julle dan broeders, nogal een vermaning, by die ontferming van God, dat julle julle lichame stel as een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Wat moet jy met jou lichaam doen? Hy sê, jy moet jou lichaam as een levende, eerste, tweede, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. So jy moet jou lichaam, jy wat jou hart vir Jesus Christus gegeet, jy kom hier en hy sê, ek vermaan julle broeders, so dit is een skerp waarskuwing, dat jou lichaam levend moet wees. Alleenlik deur die Heilige Gees kan jy levend raak. Tweedens sê hy, dat jou lichaam aan Christus een rein offer moet wees. Waar gaan die offer? Die offer gaan op die altaar. En as ons na die boek van Leviticus kyk, mag die vuur nooit doodgaan nie. En ek kan nie help om op hierdie oomblik te dink nie julle, dat hoeveel christene het al hulle harte vir die Here gegee en in die beginde word hulle met ware wedergeboortes aan hierdie punt kenmerk, word hulle baie sterk herken hoe vurig hulle vir die Here is, hoe ijverig hulle is, hoe hulle net die werk van die Here wil doen. Maar ongelukkig staan daar baie ou dooie christene langs die pad, wat al reeds hulle vuur verloor het, met sulke ijskoue bakke water. En as hierdie nuwe vuurige aan die brand christen kom, dan vat hy die bak water, woosh, dan gooi hy sy vuur vir hom dood, deur vir hom te sê, nee, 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 Poetie, jy is nog baie onkundig in die sake en die dinge van die Here, wees nou rustig. En dan kom baie ou christene en maak die vierige nieuwe christen dood. Maar ek kom na julle vandag om vir julle te sê, julle, dat ek en jy gekies is om konings en priesters, hoor die priesters vir die Heere God, die Almachtige te wees. Julle en ons lichaam is een heiligdom. Daarom sê die woord van die Heere, weet julle dan nie dat julle lichaam 'n
tempel van die Heilige Geest is, waarin God woon nie. En dat jylle heilig is nie. En die vuur op die altaar van jou hart, die uitstorting van die Heilige Geest binnen in jou, nooit ooit mag doodgaan nie. Daarom sê hy, wanneer Jesus Christus naar jou toe kom, Johannes die Doper sê, ek doop julle miskien met water tot bekering. Hy sê, maar daar is een wat na my kom. Hy doop met die Heilige Geest en met vuur. En ek kom naar jou toe, man van God, vrou van God, jong mens vandag wat naar hierdie program kyk. Ek vraag vir jou of jy al die Heilige Geest vuur dooping gehad het. En ek vraag vir jou, jy wat al lang op die pad van die Here is, is die vlamme van die Heilige Geest nog sterk en krachtig binnen in jou? Want als dit niet is nie, dan moet ons naar ons levens toe kyk, want die vuur op die altaar, jou hart, mag nooit doodgaan nie. Dit is een werk van God, dit is een vuur van die Heilige Geest, wat op hulle uitgestort wordt. En ik wil weer eens, ek wil teruggaan naar die begin wat ik in hierdie boodskap gesê het, toe Elia die Baalse profete uitdaag. Julle, hoe sal ons wereld uitdaag met de geloof en de godsdienst soos ons in, as daar nie vuur op die altaar kan kom nie? Want waar as het dalk net een dooie godsdienst is, waar daar geroepen allerhande dinge gedoen word, maar hulle sien nie die realiteit van die evangelie en die bonatuurlijke werking van God nie, hulle sien nie vuur in jou leven nie. Elia het gesê, laat die God wat met vuur antwoord, hij is God. En weet julle wat die gedeelte in Leviticus 6, waar die priester moet deurentyd die altaar sy vuur aan die brand hou, maak nie saak wat sy werk hy alles in die tempel doen nie, die vuur mag nooit doodgaan nie. Al gaan trek hy ander kleren aan, die vuur mag nooit doodgaan nie, was eindelijk maar een fysische uitbeelding van wat in my en jou geestelike leven aan die gang is, want die God wat met vuur antwoord, hij is God. En ek kom vandag naar jou om vir jou te vraag, brand die vuur van die Heilige Geest nog op jou altaar. Kijk naar jou leven. Is jy nog opgewonden oor Jesus Christus? Is daar een vuur wat in jou brand, zodat je jezelf niet kan keer nie? Jy moet net mense van Jesus vertel. Jy wil net die vuurige liefde van hom demonstreer. Is ek en jy nog een plek en is ons gevul met die Heilige Geest. Ek wil ons vat na Openbaring 1 vers 10. Hoor gou hier. Openbaring 1 en ek gaan vir ons hier van vers 10 af lees. Dit is Johannes op die eiland Patmos. Hoor wat sê hy. Ek was in die Geest op die dag van die Here. En ek het achter my een groot stem gehoor soos een, soos een bassein, wat sê, ek is die Alpha en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in een boek, en stuur dit aan die 7 gemeentes, wat in Asië is, na Efese, na Smyrna, na Pergamus, na Thyatire, en Sardius, en Philadelphia en Laodicea. Toe draai ek my om te sien wat stem met my gesprek het, en toe ek my omgedraai het, sien ek 7 gouden kandelaars. En tussen die 7 gouden kandelaars sien ek die Seun van die Mens, met die kleed aan wat tot op die voeten hang, en gegord om die bors met een gouden gordel. Sy hoof en sy hare was soos wit wol en soos sneeuw. En sy oë was soos 'n vuurvlam. En sy voete soos blink koper wat in 'n oond gloei. En sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan. En hoor gou hier, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Julle, weet julle wat, ek kyk na ons hedendaagse christenskap en ons getuigskrifte soos ek leef nie meer nie, maar Christus Jesus leef in my, en ek kom na jou en ek vraag vir jou vandag,
Maar weet jy wie is Christus Jesus? In die boek van Openbaring, en hoekom dink julle is die boek van Openbaring se naam die Openbaring? Want God kom eintlik na my en jou om Jesus Christus wat binnen in my en jou bly te openbaar in wie hy is. En hier kom Openbaring en hy kom sê dat hy wat in jou woon. Sy hare van sy hoof is so wit soos wol, soos sneeuw. Hy sê sy oë brand soos 'n vuurvlam. Hy sê sy aangesig is soos die son wat skyn in sy krag. Sy stem is soos die stem van baie waters. Sy voete is soos die wat gloei van koper wat in 'n oond gebak word. Ek kom weer terug. Elia sê, laat hy wat met vuur antwoord, hy is God. En ek kom na jou en ek vra vir jou, is God in jou geopenbaar? En ek kom na jou om vir jou te sê, as die Heere God die Almachtige tot jou nader en tot jou kom, om sy gees in jou uit te stort, o Heere, dit is hy wat met die Heilige Gees en met vuur doop. Sy naam is Jesus Christus. Sy oë brand soos 'n vuurvlam. Sy stem klink soos baie waters. Sy aangesig skyn soos die son in sy krag. Dis hy wat met die Heilige Gees vuur doop. Vir elke een, wat dan volgens Romeine, ek wil net gou hier twee teruggaan, na Romeine 12 vers 1 sal lewe, ek vermaan julle dank broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame sal stel as 'n lewende, alleenlik lewend deur die Gees, alleenlik lewend deur 'n vuur wat binne in jou brand, en 'n heilige, jy sien vuur hier die manier, om dit wat onrein is weg te brand, en te suiwer en aan God 'n welgevallige offer te wees, dat julle julle liggame so vir Christus bekend sal stel. Die Heere God, hy wat met vuur antwoord, hy is God. Nou kom ek terug na die dag van Pinkster, in Handelinge 2, en ek wil hê ons moet gaan kyk daarna. Die Heere Jesus stuur sy disciples, hy sê, gaan wag vir my in die bovertrek. Hy sê, bly wagtend, totdat julle die gawe van die Heilige Gees ontvang het. Die gawe van die Heilige Gees ontvang het, gaan wag en bly biddend. En weet julle wat, terwyl hulle besig was om wagtend in gebed, wagtend voor die Heere te wees, kom daar skielik, julle kom daar ruk wind Heilige Gees, kom deur die vertrek, dat die woord sê dat die hele plek geskud word, en skielik is daar wat gesien op hulle? Tonge soos van vuur. O julle, ek kom na julle vandag om vir julle te sê, ons het begin om 'n afgewaterde geloof en 'n afgewaterde godsdienst aan te neem, terwyl daar een is, sy naam is Jesus Christus. Hy is die ja en die amen. Hy is die eerste en die laaste. Hy is die blinkmore ster. En wanneer hy kom, Johannes die Doper sê, ek doop julle wel met water, maar hy wat na my kom, hy is sterker as ek. En hy sal kom antwoord in jou lewe met vuur. Met vuur. Moet nie tevrede wees met hierdie lou-flou christenskap wat hulle vandag vir ons uitdeel nie. Ek kom na jou toe en ek kom na jou om vir jou te sê, gaan roep na hom wat met die Heilige Gees en met vuur doop en sê, Heere Jesus Christus, Heere, hier is ek, penetreer my met die krag, penetreer my met die Heilige Gees, doop my met die Heilige Gees in vuur. En ek wil vir jou sê, jy hou nie toe op totdat jy met die Heilige Gees en met vuur gedoop is nie. Ek kan vandag vir julle sê, ek kan hierdie boodskap met 'n salwing bedien. Jare terug toe die Heere my net in die bediening geroep het, het die Heere een oggend in 'n mannegebed na my toe gekom. En ek wil vir julle sê, dit het gevoel asof 'n weerligstraal my binne in my bors inslaan, en die krag van God het bo op my geval. En terwyl ek in daai mannegebed is, het tale by my uitgebars, julle, dat ek vir 3 dae so in die gees geloop het, dat niemand niks met my kon doen nie. Ek kom na julle,
ek kom na jou van dag en ek sê vir jou, dat vra die Here, want jou God, die ware God, hy antwoord met vuur. Hy doop met die Heilige Gees en hy doop met vuur en hy sal die Baalse profete sal hy verteer. Hy sal die Baalse profete sal hy vernietig. Hy sal hulle uitwis. Die vuur van die Heilige Gees sal in jou leven inkom en hy sal alles niet kom maak. Hy sal alles kom louter en jy sal een ander mens wees. Die ou mens wat jy was sal nie meer diezelfde wees nie, want daar is een vuur wat binnen in jou brand. Sy naam is Jesus Christus. Deur sy Heilige Gees is hy inwonend binnen in jou. Sy oë brand soos een vuur vlam, sy stem is soos baie waters, en sy aangesig skyn soos die son in sy krag. Amen. Smag daarna om dit te kan hê. Smag daarna om dit te kan ontvang. Roep na die Here. Die woord sê vir ons, waar die Here vir ons sê, hy sê, en as julle van God bid, om met die Heilige Gees vervuld te word, sal God aan julle gee, sonder om te verwyd. Manne, vrouwe, vanavond is hierdie uitroep op hierdie program, dat jy weer in jou binnenkamer sal ingaan, en dat jy sal roep, hy wie sy aangezig skyn soos die son in sy kracht, en wie sy stem soos baie waters is, jylle. Hy wie sy naam Jesus Christus is, die Seun van God, om te kom en jou aan te raak, en jou te vul met die Heilige Gees, kracht en vuur, en wees met niks minder tevrede nie, en jou leven sal vir ewig veranderd wees. Amen. Ek is klaar met die boodskap van vanavond. As die Heilige Gees jou nou in jou hart aangeraak het, en jy sê, Here Jesus, dit is wat ek wil hê. Maak jou oor toe net al waar jy sit, en bid saam met my. Vader, ons kom na u in die naam van Jesus Christus, die Seun. Here, in die donker tyd wat ons nou lewe, Here, by God, het hierdie wêreld weer nodig, dat daar manne wat gevul is met die Heilige Gees vuur, vroue wat gevul is met die Heilige Gees vuur, jong mense wat brand van God van binne, omdat die krag van God in die doping van u Heilige Gees en vuur in hulle lewens geval het. Ek vra u nou dat elke man, elke vrou, elke jong mens wat na hierdie program kyk, Here, Here by God, dat hy hulle nou sal aanraak, Here by God, dat die vuur uit die hemel sal stuur, soos wat hy vir Elia gestuur het, Here by God, o, soos wat hy vir die apostels gestuur het, die disciples, op Pinksterdag, Here, dat die geweldige rukwind besit van hulle sal neem, Here by God, en hulle sal doop met die vuur, met die Heilige Gees, en met krag. Vader, ons dank u daarvoor, en ons ontvang dit nou, vanavond, in Jesus Christus se naam. Dankie Here. Amen. Seën, liefde in Jesus Christus se naam. Mag jy 'n vuurige ondervinding hê, 'n invulling deur die Gees en die krag van God ondervind. Dis Pastoor Wally, van Huis van Gebedsbediening. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.